nou vir nog 'n handwerk idee van Marlize. Daar is deesdae 'n nuwe neiging as dit by breekware kom en dit is om allerlei gesegdes en woorde daarop te skryf. Maar vandag gaan ek vir julle wys hoe om dit vinnig en maklik by die huis te doen en hoe om dit sommer lekker persoonlik te maak. Al wat jy nodig het is natuurlik jou item wat jy wil versier, soos 'n beker in hierdie geval. Dan het jy ook 'n stukkie watte nodig, gewone asyn, jou ontwerpie of die woorde wat uitgedruk is op gewone wit papier, oordragpapier, 'n doodgewone balpuntpen, 'n permanente merkpen en ek verkies maar altyd 'n swart een met 'n skerper punt, 'n skêr en maskeerband. Voor jy begin is dit altyd 'n goeie idee om seker te maak dat die beker goed skoon is en dat hy droog is. Daarna kan jy met 'n wattetjie en 'n bietjie asyn net oor die buitekant vee om seker te maak dat daar geen vetterige kolle meer op is nie. Besluit waar jy jou ontwerpie wil hê op die beker en plak dit dan vas, maar sit eers net 'n stukkie oordragpapier aan die agterkant. Jy kan sommer 'n maskeerband gebruik om dit te doen en dit verhoed dat die ontwerpie rondskuif wanneer jy dit oordra. Volgende gaan jy die balpuntpen gebruik om oor die lyne van jou ontwerp te gaan. En jy kan maar sê elke nou en dan loer net om te sien of dit reg oordra. Mens kan natuurlik altyd direk op die beker teken of skryf met jou merkpen, maar ek vind dat die meeste mense verkies om eerder lyntjies te volg. As jy klaar is, kan jy nou jou ontwerp en die oordragpapier afhaal en dan weer oor die lyne gaan met jou merkpen. Gaan eers een keer oor die lyne en laat dit dan effens droog word voor jy selfs vir 'n tweede of 'n derde keer oor die lyne gaan, basies tot jy tevrede is met die kleur. Nou is hy reg vir die oond. As hy klaar gebak is, kan jy hom was, maar moet liefs nie skuur nie en hom ook nie in die skorrelgoedwasser gebruik nie. Soos julle kan sien, is my beker nou klaar. So nou is dit tyd vir hierdie lang verwagte koppie koffie.